Belangrik dat jy verstaan, Jesus is deel van die Godheid. Hy was in die begin by God. Niemand het Jesus gemaak nie. Hy bestaan nog van altyd af, 'n oue vandag. Daar in die skepingsverhaal, dan sê Johannes verder, alles het deur hom ontstaan, alles het deur Jesus ontstaan. Daar's 'n Skepper God, hy het gespreek en deur Jesus het niks bestaan wat nie deur hom gekom het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig vir die mense. Wie is my en jou lig? Jesus. Hy is die lig vir die mense. Hoekom maak dit saak? Want Jesus Christus wat ek en jy volg, is nie net gebore in Bethlehem nie. Hy is nie net liewe Jesus nie. Hy het in ons tydlyn ingekom, hy het volkome mens geword en op hierdie aarde begin bedien. Toe hy so rondom die ouderdom van, hoe oud was Jesus toe hy begin bedien het? So 30. Julle wat Bybelstudie doen, gaan kyk bietjie daar in Numeri 4. Hoekom is dit belangrik? Is die ouderdom wanneer priesters begin bedien het. So hy was rondom 30. Hoe weet ons dit? Tina, hoe weet ons Jesus was 30? Want die Bybel sê so. Wie het gesê waar? Prys die Here. Waar staan dit in die Bybel? Lukas 3 vers 23. En hy, Jesus, was omtrent 30 jaar oud.